Ons gaan saam kyk na 1 Samuel hoofstuk 17 en ek praat met jou nog steeds oor ons tema, 'n gemeente na God se hart, 'n man of 'n vrou na God se hart. En ons gaan vanmôre spesifiek kyk na Dawid se geloof. Is jy opgewonde? Want ek glo vanmôre dat elkeen van ons het meer geloof in ons lewens nodig. Nou as ons vandag kyk, gaan ons na Dawid se geloof spesifiek kyk. As ons praat oor hoe 'n man of 'n vrou of 'n gemeente na God se hart te wees, dan kyk ons spesifiek na Dawid, want God het na Dawid gekyk en hy het gesê, Dawid is 'n man na my hart. En daar spesifieke goed wat ons uit Dawid se lewe kan leer, en as ek en jy hierdie goed in ons eie lewe gaan toepas, glo en vertrou ek, en is dit my begeerte, dat die Here ook na my en jou sal kyk, en sal sê, jy is 'n man of 'n vrou na my hart. Is dit iets wat jy begeer vanmôre? Sjoe, daar's so 'n paar wat dit begeer. Is daar nog wat dit saam met my begeer? Om 'n man of 'n vrou na God se hart te kan wees. Dawid se onwrikbare geloof in God het hom 'n man na God se hart gemaak. Maar jy sien, Dawid was maar ook soms onseker. Dawid het ook soms getwyfel, soos wat dit maar baie keer met my en jou gebeur. Amen. Ons lees in Psalm 42 dat Dawid skryf, hy sê, my siel, waarom is jy so in vertwyfeling? Vertrou op God. Hy sal weer sorg. Jy sien, Dawid het geweet wat dit is om sy vleesmens aan te spreek en vir homself te sê, in die spieël te kyk en sê, Dawid, hou op worry. Dawid, hou op twyfel. God sal weer sorg. En jy sien, dit kos baie keer dat ek en jy onsself so in die spieël sal kyk, wanneer ons begin angstig raak, wanneer ons begin twyfel, dat ons vir onsself sal kyk en sê, Wouter, hoekom twyfel jy? Glo in God, vertrou in God, hy het jou tot hier gebring, hy sal jou nie hier los nie, hy sal jou ook verder vat. Amen. Is daar mense wat vanmôre hier sit en kan getuig, die Here het my tot hier gebring? Dis uit genade en uit geloof wat ek hier sit vanmôre. Gaan die Here jou hier los? Hy gaan jou end uitvat. Daarom moet ons glo en vertrou. Salomo, Dawid se seun, en ek kan jou waarborg dat Salomo dit by Dawid geleer het. Salomo skryf in Spreuke 3 vers 5, vertrou volkome op die Here. Hy sê nie vertrou net deels nie. Hy sê nie vertrou net met 'n bietjie nie. Hy sê vertrou volkome. Sê gou saam met my, volkome. Vertrou volkome op die Here en moenie op jou eie insigte staat maak nie. Maar tog doen ons almal dit. Tog doen ons almal dit. Hoe baie keer vind jy jouself nie, dat jy maar self planne begin beraam. Dat jy self dinge begin reël en sê, Here, met respek, U is te stadig vir my. Ek gaan nou self begin dinge doen, want hier gebeur niks. En dan ontaard dit in 'n groot gemors. En wie wil ons dan baie keer blameer? Maar dis ek self. Ek het die planne beraam. Ek het nie op die Here gewag nie. Moenie op jou eie insigte staat maak nie. Ken hom in al jou weë. Ken hom in alles wat jy doen. En hy sal jou paaie gelyk maak. Dawid het in alles wat hy gedoen het, in alles wat hy beplan het hy God geken. Hy het geweet, hy wat Dawid is, kan nie uit homself uit nie. Hy het 100% die Here nodig. Nou ons stel hierdie baie bekende verhaal in 1 Samuel 17 op, wat Dawid natuurlik as 'n klein jong man, kort jong mannetjie, hulle sê hy het 'n rooi gelaatskleur gehad, hy was nie baie lank nie, die woord sê hy was aantreklik, en dat hy daar gekom het by die slagveld, en gehoor het van hierdie groot reus, wat besig is om Israel te bedreig. En dat Goliat besig is om goed uit te spreek, en dat hy die volk dreig, en sê dat hy en sy mense hulle gaan doodmaak. Maar hoor jy wat sê Dawid in 1 Samuel 17, en ek wil jy moet saam met my lees uit vers 37. Verder het Dawid gesê, die Here wat my gered het uit die kloue van die leeu, en uit die kloue van die beer,
Hy sal my red uit die mag van hierdie Filistyne. Amen. Jy sien, Dawid kom daar by koning Saul. En hy sê vir koning Saul, koning, jy kan nie dat hierdie mense jou bedreig nie. Jy kan nie dat hierdie mense jou moedeloos maak nie. Jy kan nie dat hulle jou bang maak nie. Ons moet opstaan teen Goliat. Dan kom Saul en hy sê vir Dawid, maar Dawid, jy gaan nie hierdie reus kan oorwin nie. Jy's onervare, jy's jonk, hoe gaan jy teen hierdie reus te stane kom? Net 'n rukkie voor dit in 1 Samuel 17, kom Dawid se eie broers en sê, man, jy's nog klein, jy's nog jonk, wat soek jy hier? Wat het jy te doen om hier te wees? Maar die woord van die Here sê, Dawid het hulle geïgnoreer. En hy het verder na Saul toe gegaan en gesê, ek meld aan, ek's bereid om hierdie reus aan te vat. Jy sien, reeds as 'n jong man, leer Dawid om in benoude, moeilike, gevaarlike omstandighede God volkome te vertrou vir 'n deurbraak en vir 'n redding. Dieselfde Dawid skryf in Psalm 34 vers 5, ek het die Here aangeroep en hy het my geantwoord, hy het my gered uit alle doodsgevare. Psalm 34 vers 20 sê, al word die regverdige ook deur hoeveel rampe getref, die Here red hom uit almal. Wie vanmôre hier is regverdig is? Is min. Kom ons hardloop maar weer een hierdie deur. As jy gered is deur die bloed van Jesus Christus en jy's weergebore, maak dit jou 'n regverdige. Then you are in right standing with God through the blood of Jesus Christ. Wie vanmôre hier is regverdig is? Daar's nou so 'n bietjie meer. Nou hoor mooi vanmôre, hierdie woord is ook vir jou en vir my en nie net vir Dawid nie. Al gaan ek en jy deur hoeveel rampe, al gaan ons deur hoeveel omstandighede, hoor mooi vanmôre, as ek en jy glo, as ek en jy vertrou, God sal ons uit elkeen van hulle uitred. Amen. Kan ons nie net vir die Here sê dankie? Dankie vir u woord. Dankie vir die beloftes wat ja en amen is. Ek staan op dit, Here. Dalk is jy tans in 'n ramp, dalk is jy in 'n moeilike omstandigheid. Hoor mooi, God gaan jou daar uitred. Amen. En terwyl jy in dit is die Here saam met jou in die vuuroond. En sal jy nie eers na rook ruik as jy daar uitkom nie. Dawid het met hierdie geloof en hierdie vaste vertroue na Goliat toe gestap, nie met vrees nie, maar in geloof. Hoor mooi, in geloof het hy hom genader en hy nader hom met 'n profetiese woord. Hy skets tot die volledige uiteinde van Goliat. Hy nader hom in die naam van die Here. En ek wil hê jy moet dit saam met my lees, 1 Samuel 17. Ons lees vanaf vers 43. Die Filistyn het vir Dawid gesê, is ek 'n hond, dat jy met kieries na my toe kom. Hy het Dawid toe in die naam van die Filistynse gode vervloek. Verder het die Filistyn vir Dawid gesê, kom 'n bietjie hier, dat ek jou vleis vir die roofvoëls en vir die wilde diere kan gee. Maar hoor wat sê Dawid. Hy sê, jy kom na my toe met 'n dolk en 'n spies en 'n swaard, maar ek kom na jou toe in die naam van die Here, die Almagtige, die God van die linies van Israel, wat jy verkleineer het. Pas op om God te verkleineer. Pas op om God se mense te verkleineer. Hoor mooi, daar's krag in die naam van die Here. Daar's krag in die naam van Jesus Christus. En Dawid kom met geen wapen, behalwe slingervel en 5 klippies. Maar hy kom in die naam van die Here. En dan profeteer hy en hy vertel vir Goliat hoe hy gaan sterf. Hy vertel vir hom wat sy uiteinde is. Hy skets vir hom hierdie prentjie in detail, want hy weet dat met sy God kan hy 'n bende stormloop, kan hy 'n reus stormloop, kan hy oor 'n muur spring in die naam van die Here. Vanmôre sit jy hier en daar's reëse in jou lewe. Daar's dalk tans 'n groot reus wat in jou pad staan vanmôre. Maar ek wil vanmôre hê dat jy die naam van die Here oor dit sal bely. Dat jy dit sal bely oor jou huwelik, oor jou kinders, oor jou finansies, oor jou liggaam, oor jou denke, dat jy die naam van die Here
sal verklaar en sal bely. Hoeveel keer staan ek en jy voor 'n reus, en dan hoor ons die leuns van die vyand in ons ore. Jy gaan dit nie maak nie. Hierdie reus gaan jou oorwin. Jy hoor leuns van mense, selfs geestelike mense, wat vir jou sê, jy gaan dit nie maak nie. Dawid se eie broers het gesê, hy gaan dit nie maak nie. Maar Dawid het gekies om nie na die stem van die vyand, of na die stem van ander te luister nie. Hy het gekies om na die stem van God te luister. Hy het gekies om by die woord te bly. Hy het gekies om in geloof te staan. Hy het gekies om die naam van die Here te spreek. En te sê, ek kom na jou toe in die naam van die Here. Hoor mooi vanmôre, as jy nie dadelik die uitkoms of die oorwinning weet nie, weet dat God se beloftes is jou deel, en hy gaan vir jou uitkoms gee, want sy tyd is perfek. Selfs na Dawid se oorwinning, selfs na hierdie oorwinning van Goliat, nadat hy Goliat vermoor het, dit was eintlik amper soos 'n horror movie, hy het sy kop afgekap, en hy daar met sy kop geloop, ek gril my eintlik morsdood, né? Maar dis wat gebeur het. En na hierdie gruisame toneel, na hierdie oorwinning wat Dawid behaal het teen Goliat, gebeur die ergste nog in Dawid se lewe. Koning Saul begin om vir Dawid te vervolg. En die woord van die Here sê, dat vir ongeveer 10 tot 13 jaar, het Dawid as 'n vlugteling, as 'n vreemdeling, as 'n ellendeling, die land vol gereis, gevlug vir koning Saul. Kan jy dink waardeur hy moes gaan? Kan jy dink hoe verlore hy moes voel? Kan jy dink dat daar ook tye was wat hy dalk gevoel het, Here, maar waar is U? Hoekom nou? Maar hoor mooi, Dawid het geweet, hy is as koning gesalf. Hy het die belofte gehad, dat die Here hom geroep het tot koning, en hy het op daai belofte vasgestaan. Van die dag wat hy gesalf is, sê die woord van die Here, het die gees van God vaardig in hom begin werk. Daarom het hy nie moedeloos geraak nie, want hy het geweet, ek hou vas aan die belofte van die Here, en daar sal 'n dag kom, God se tyd is die regte tyd, wat ek in my posisie sal inbeweeg, en doen wat God van my verwag. Miskien vind jy jou vanmôre in 'n woestyn, miskien vind jy jou op 'n plek waar jy voel, jy vlug, jy val rond, jy weet nie watter kant toe nie, dit voel vir jou, jy's nie waar jy moet wees nie. Hoor mooi vanmôre, God sal jou vat tot waar hy jou geroep het. Amen. Die Here sal jou vat. Hou jy vas in geloof, en weet vanmôre die Here is by jou. Spreuke 18 vers 10 tot 11 sê, die naam van die Here is 'n sterk toring. Die regverdige, kan ek weer sien wie se regverdig is hier? Die regverdige hardloop daarin en word beskud. Die Amplified sê, the name of the Lord is a strong tower, the righteous runs to it, and is safe, and is set on high, far above evil. Hoor mooi, as jy in God in hardloop, in sy beskerming, in die naam van die Here, stel hy jou aan, verhoog hy jou bo jou vyand. Halleluja. Hy gee vir jou die autoriteit in die naam van die Here Jesus Christus. Baie van ons deaktiveer ons geloof oor die negatiewe uitsprake wat ons maak. Ek sê ek glo, ek bid, maar dan draai ek net daarom en ek begin negatief spreek en bely. En ek begin om my geloof te deaktiveer. Begin om jou geloof te aktiveer, deur nie net te bid nie, deur nie net te glo nie, maar deur dit ook met jou mond te bely en te sê, Here, ek weet, U gaan vir my die oorwinning gee. Ek weet, U gaan my red uit hierdie ramp uit. Ek weet, ek gaan my reus oorkom in die naam, bo elke naam, Jesus Christus. Hebreërs 11 vers 6 sê, en sonder geloof, hoor mooi, sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag, want hy wat tot God gaan, moet glo dat hy is, en 'n beloner is van die wat hom soek. Wil jy God behaag vanmôre? Wil jy 'n man of 'n vrou na God se hart wees vanmôre? Begin geloof aktiveer. Laat toe dat God se gees geloof in jou hart en in jou denke aktiveer. Ek wil afsluit vanmôre. Erken God in elke oorwinning
wat jy bereik. Want dit is nie uit jouself uit wat jy dit doen nie. Dit is nie uit jou eie krag en jou eie insig en jou eie vermoëns nie. Dit is alleenlik deur die Gees van die Here en in die naam van Jesus Christus wat jy oorwinning behaal. Ek lees iets interessants raak wat ek nog nooit so gelees het nie. Die woord van die Here sê in 1 Samuel 17 vers 48, Dawid het nie geloop na koning Saul toe, na Goliat toe nie. Hy het gehardloop. Lees dit saam met my gou. Lees saam met my 1 Samuel 17 vers 48. Toe die Filistyn regmaak en nader kom om Dawid te ontmoet, het Dawid die Filistyn vinnig op die vegterrein toegemoet gehardloop. Luister, die geloof gee jou dapperheid. Geloof maak jou bold, sodat jy nie so aangekruip en aangeloop kom nie. Nee, hy het aangehardloop, hy het hastig na hom toe gekom, want hy het geweet, vandag gaan die Here sy woord gestand hou. Vandag gaan die Here die deurbraak gee en sy naam sal verheerlik word. Sien, baie van ons gaan gebuk onder ons omstandighede. Baie van ons kruip onder ons omstandighede. Ons kry swaar onder ons omstandighede, want ons het nie geloof nie. Maar as jy waarlik toelaat dat God se Gees geloof in jou hart aktiveer, dan gaan jy opstaan met boldness en begin hardloop na jou reuse toe, omdat jy weet, in die naam bo elke naam is daar oorwinning. Kan ek elke reus oorkom wat oor my pad kom. Your name is power. Your name is life. Your name is the name above all names. The name that heals, the name that saves, that restores, that delivers, that forgives. Die naam bo elke naam. En ek wil vanmôre vra Lillian, terwyl jy vir ons kom speel, dat jy sal glo soos 'n kind. Hoe glo 'n kind? Onvoorwaardelik. 'n kind weet net dat hy weet, die Here sal voorsien, die Here is vir my. En ek wil vra daar waar jy is, terwyl almal se oë gesluit is vanmôre, dat jy saam met my gaan opstaan op jou voete, en dat jy die naam van Jesus Christus gaan begin bely. Oor jou omstandighede, oor die reëse wat tans in jou lewe is, net daar waar jy is. Staan saam met jou vanmôre op jou voete. En ons gaan die Here begin aanroep. Miskien het jy dit nog nooit in jou lewe gedoen nie, en miskien voel dit vir jou snaaks vanmôre, maar ek wil jou vanmôre challenge, ek wil jou vanmôre uitdaag, om daar waar jy is, hardop, die naam bo elke naam, Jesus Christus, te beginne bely. Vergeet van die ou langs jou, hy gaan, of sy gaan dieselfde doen, maar dis nou tussen jou en die Here. Jy weet wat se reus tans voor jou staan, jy weet wat die situasie tans in jou lewe is. Noem dit en begin en bely die naam bo elke naam Jesus Christus. Daar waar jy is, kom ons doen dit vanmôre as kerk. Here, ek kom vanmôre en ek spreek die naam van Jesus Christus oor elkeen wat in hierdie kerkgebou staan vanmôre. Here, waar hulle nou besig is om die naam te bely, waar hulle nou besig is om die naam te verklaar, kom spreek ons dit oor elke situasie, oor elke reus wat tans in ons lewe is. Ek wil vra kerk, kom ons doen dit, hardop, daar waar ons is, begin het, sê ek spreek die naam van die Jesus Christus. Ek bely u naam, oor my storm, oor die reus in my lewe. Ek verklaar vanmôre, dat as regverdige, u my uit elke situasie, en uit elke ramp sal red, in die naam bo elke naam, Jesus Christus. Kom ons hef ons hande op, en ons begin net die Here loof, begin hom net prys, sê dankie Here, dankie vir u redding, dankie vir die uitkoms, dankie Heilige Gees, dat die geloof in my hart vanmôre begin aktiveer. Dankie dat ek weet, Here, u is by my, u is met my, u is in my, en dankie dat ek met boldness en geloof my reëse kan tegemoet hardloop, met die wete God is aan my kant. En ervaar hoe die Here nou in jou hart vrede kom gee, kalmte kom gee, die vrede van Christus wat alle verstand te bowe gaan.
Jy het vanmôre hier ingestap met 'n angstigheid, met 'n onstuimigheid in jou binneste en in jou gees. Jy stap vanmôre hier uit as 'n kind van God. Jy stap hier uit as 'n regverdige, losgekoop deur die bloed van die lam. Jy stap hier uit as 'n man en 'n vrou na God se hart wat glo en weet, my God sal, hy gaan, hy kan, hy wil, want ek behoort aan hom. Jy stap vanmôre hier uit as 'n kind van die Here wat staan op sy woord, wat staan op sy beloftes. Jy stap vanmôre hier uit as 'n kind van die Here wat jou nie langer steur aan stemme en die wêreld nie, maar jy steur jou vanmôre aan wat God sê, wat sy woord sê en sy gees binne in jou sê. En vanmôre stap ons sterk hier uit met 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan. Ja, jy gaan hier uitstap en die antwoord is dalk nog nie daar nie. Jy gaan hier uitstap en die deurbraak is dalk nog nie daar nie. Maar hy kerk, ons gaan aanhou glo, ons gaan aanhou deurdruk, ons gaan aanhou bid, ons gaan aanhou verklaar, ons gaan aanhou bely, tot dat die deurbraak kom in die naam bo elke naam, die naam van Jesus Christus, ons verlosser. Want jy sien, jy kan na my toe kom met 'n dolk en 'n spies, maar ek kom vanmôre na jou toe in die naam van die Here. Ek kom na jou toe vanmôre deur die gees van God wat in my is. Groter is hy wat in my is, as hy wat in die wêreld is. Ek is tot alles in staat, deur Christus wat my die krag gee. Ja, Here, ek het nie vanmôre al die antwoorde nie. Ja, Here, ek weet nie watter kant toe vanmôre nie. Maar wat ek weet is, ek gaan nie op my insigte en my kennis en my wysheid staat maak nie. Ek vertrou volkome op U vanmôre, Here. En U sal vir my sorg. Kom ons strek net weer ons hande uit as kerk en sê dankie, Here. Dankie vir U beloftes. Dankie, Here, dankie Heilige Gees. U raak mense vanmôre aan waar geen mens dit kan doen nie. U gee deurbrake waar geen mens dit kan doen nie. U gee insig, U gee antwoorde, U gee vrede vanmôre. Maar dankie ook, Here, terwyl ons in die vuur is U by my. Terwyl dit voel of die vlamme my wil oorweldig. Terwyl dit voel of die vlamme my wil uitwis, is U by my, Here. En wanneer ek daar uitstap, sal ek nie eens na rook ruik nie. Want U is by my. Dankie, Here. Ek loof U, ek prys U. Ek kan bid. Ons wil jou graag bedien in hierdie tyd na die beste van ons vermoë. Jy is ook welkom om te saai in hierdie bediening op die volgende maniere, deur middel van SnapScan of EFT. Ons waardeer elke bydrae en spreek die Here se rykste seën uit oor jou en jou gesin.